Die tyd het weer aangebreek vir die jaarlikse drie van die beste Simmentaler veiling. Jan van Miljoen en Erich Schulenburg het 'n ongelooflike aanbieding hierdie jaar. Onder andere bied Jan van Miljoen die bil vooruitsig Rudolf 1636 aan. Een van die stoetvaars nou in Suid-Afrika. En hier is van sy nageslag. Kyk net hoe eenvormig teel hy, met besonderse lengte en besonderse diepte, en let ook op na die beweging van sy seuns. Hier is 'n geleentheid. Teken nou die datum aan, 16 September.